My naam is Bert Lindveld. Ek bly in Ladysmith Lynkerwe. Ek staan op, vat 'n shower op, is bykoud, is 'n warm bad, maak 'n koffie. En dan kom ek maar hierna toe en ek kyk hoe ver as ek moet wat en ek begin 'n plan so 'n klein bietjie. En dan is dit maar grind. Ek het nou al baie gehoor van Willem Welsyn. En maar die eerste wat ek hom sien optree het saam met vriende van hom, het my mond 'n bietjie oopgehang toe ek die man se talent sien. Nou ek weet ek kan enige iets omtrent met my hande doen. Ek is nog nie so skerp met houtwerk nie, maar met sweiswerk en goed, dit ken ek nogal. Toe besluit ek die aan daar, ek gaan vir die man 'n regte gitaar bou. Maar toe daai hele klomp water in die see geloop weer voordat ek aan daai plan gedink het. Ek wou van my gitaar maak en ek was besig met braairoosters. Toe dink ek nou, hoekom nie 'n braairooster in die shape van 'n gitaar nie. Nou hy noem nou deesdae daai enetjie, die eerste enetjie, Genesis. En toe post, hy mis nou 'n foto van homself wat nou lyk hy sing nou, maar hy is vol chops gepak. Kreeg ek een lekker smile aan. Toe bestaan ek nie maar wacht, iets mense wat er erg belangstel. En daar is mooi comments gewees op die foto. En allemaal wil toe nou net so dan hee. Ja, daar het was dan maar begin. Hey, jou rood vreter, pak jou tas en voel sommer beter. Aan die einde van jou ego hang een warm water sak aan jou veters. Van is winter by jou huis, jou vel voelende vlees. Jy wil graag behaar jou kopers lang wees. Brand een paar vangers met die skewe leiter vlamse richting. En later voel jy fijn as die tannie al die pille saambring. Die mense wat tans werk hier so. My naam is Werner van Eyck. Ek bly in Ladysmith. En Nouwie van Eyck is een niggie van hom. My naam is Anovia van Eyck. Ek is van Ladysmith. Ek bly op Voorbad, buitekant Ladysmith. Nou, hulle een eerste kenmerk is hulle is toegewyd in wat hulle doen. En ons het al baie vroeg begin in die oggend en het nog nooit teruggestaan om sê 4 uur in die môre saam met my te begin nie. Dit het gekom dat ek het die werk gehad het. En toe het ek een dag by meneer aangekom. My kom vragen weer. Die manier mee om die karaten gebrang en so'n beetje wat duidelijk rondom die werk wat meneer nou mee bezig is en so. En toen meneer vraag of ik nou maar nie die polishing kan doen. Toen meneer mee nou wat duidelijk hoe word het gedoen en so. En toen het ek het nou recht gekry. Toen het ek nou op een grinder begin te. En my idee was geweest met Werner is dat hy die swyswerk moet beginne doen. Die swyswerk moet skoonmaak en daarvan af beginne poleer. En dat is, ek vraag hom toe of hy iemand ken wat een goeie polisher kan uitmaak. En hy sê toe nou maar sy niggie kan dit doen, Nouwie. Ek sê nie maar, alright, dan kry jy sy Nouwie. Maar toe ruil die rolle om. Ek het geen idee gehad wat ek gaan doen. Want ek het gedink, dit gaat sommer net gewone werk is. Maar toe ek hier kom, toe sien ek nie, ja, dit is heeltemal ander werk. Dit is meestal manwerk. Maar ek geniet het, want ek kan om in die grinder werk en ek kan so piekie swees van polis af na swees toe en met die grinder. Maar ek geniet het, is lekker. Dit is al amper een klein familie hier. Bring het vir my by een ander deel van die familie. Ek wil graag hê dat die ouens moet versorg wees voor en toe. En ek weet ook, ek gaan ons nou nie vir ewig lewe nie, verstaan jy? Maar daar is loyalty en daar is soveel wat van hulle kant af na my toe kom, maar hulle is ook die eerste mense wat hierdie goed saam met my beginne bou het. En sê nou maar ek val weg onverwags, dan kan hierdie ding was nog nie platval. Ja, soos nou die dag, toe sê meneer nou, maar wie gaan die goed maak as meneer hier is hier. Maar ek denk toch, ek en Boetie het mooi geleer en as meneer hier is hier sal ons aangaan. Maar ek is manager. En ek gaan ons nie toelaat dat die mense wat vir my hulle
hulle sweet gegee het en hulle toewyding gegee het en hulle loyalty gegee het. Ek kan nie toelaat dat hulle nie versorg is nie. Even al lewe ek nog vir 88 jaar. Ek bedoel, dan moet dit met hulle goed gaan. Dit is eintlik waar oor hoofstuk 2 gaan, staan nie. En hoofstuk 3 en die ander hoofstukke wat volg al. Neeg kyk baie mooi na ons. Ek meen maar, sodra meneer geld inkry, dan sal meneer eerste ons uitsort, moet betaling. En ek wil graag sien dat die familie een bietjie groter word. Nou wie bly op 'n plaas hier buitenkant, is om by 20 kilometer hier buiten. En die armoede wat ek daar sien, is erg en is goeie mense. Dit nie krag nie. Hulle moet kos maak op 'n vuur. Dat is seker ook nie so sleg. Ons maak ook kos op 'n vuur, maar dit is nou fancy van ons braai mos nou. Maar dit is al wat hulle het. As jy kyk nou, lyk hulle klere, hulle skoene, hulle wat hulle aan het. So as mens, ach, jy kan nie die hele gemeenskap, kan jy mos nou nie red nie. Maar in sommiges kan jy mos verskil maak. En dis wonderlik, wat so mooie mense kom daar uit. Mense wat die hart en die wil het om te werk. So ja, as ons kan iets van die grond af kry om mense op te tel ook, sal het wonderlik wees. En kyk waar my doen is het. Sien. Ok. Ek raak soms sad. En dis ook om ek nog tot vandag toe staan, al is meneer swak of al is meneer sterk, sal ek maar nog altyd by meneer staan. Want dis harde werk. Mense dink het is die harde werk as hulle na die ding kyk, maar dis rarer, dis harde werk. Dis al wat ek kan sê.